Jesus was die beloofde oorwinning. Jesus was die beloofde lam. Hy het dit kom vervul. Dit gee my en jou hoop, want dit is nie net leë beloftes nie. Dit het in vervulling gegaan, maar Jesus kortliks is ook die Messias. Net as hy uit die stamboom van Dawid sou kom, die gesalfde een sou wees wat op die troon sou sit, kon hy die belofte vervul. Anders was hy nog een wat sou sterf. Nou sien ons, Jesaja sê hierdie gedeelte, Jesaja 7 vers 14. Daarom sal die Here self aan julle 'n teken gee. Hy praat oor die komende Messias, pragtige gedeeltes. Hy sê die maagd sal swanger word en 'n seun baar en hom Immanuel noem, wat beteken God met ons. Party vertalings sê nie maagd nie, party vertalings in jou Bybel staan daar 'n jong vrou. Maak dit reg. Want hulle wat dit vertaal as 'n jong vrou stem nie ooreen met die wonderwerk van 'n maagdelike geboorte nie. Dis 'n maagd wat geboorte gee. Hy sê vers 9, want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee. Hier is 'n belofte dat een sal kom, 'n heerskappy is op sy skouer. Hy word genoem wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader, vredevors. Hierdie Messias, hierdie gesalfde, sal die een wees wat hierdie kom vervul. Die